Welkom by hierdie les oor die ontwikkeling van 'n positiewe houding, 'n kritieke fondament vir persoonlike groei, akademiese prestasie en professionele sukses. Om 'n positiewe houding te hê, beteken meer as net om gelukkig te voel. Dit behels 'n proaktiewe, oplossingsgerigte ingesteldheid wat ons help om die lewe se uitdagings te navigeer, sterker verhoudings te bou en prestasie te verbeter. Om 'n positiewe houding te kweek, is dit noodsaaklik om verskeie sleutelkonsepte te verstaan en te implementeer. Die eerste is selfbewustheid, wat behels dat jy jou huidige denkwyse herken en enige negatiewe denkpatrone identifiseer. Hierdie bewustheid is noodsaaklik aangesien dit die weg baan vir verandering. Die tweede konsep is positiewe selfgesprek, waar die vervanging van negatiewe gedagtes met bemoedigende bevestigings help om optimisme en selfvertroue te bou. Derdens, doelwitstelling speel 'n belangrike rol deur rigting en motivering te bied, wat verseker dat jou houding gefokus bly op vordering en sukses. Nog 'n belangrike aspek: omring jouself met positiwiteit deur met ondersteunende mense en omgewings te skakel, wat 'n positiewe ingesteldheid bevorder en negativiteit verminder. Laastens, veerkragtigheid en aanpasbaarheid is belangrik, aangesien die aanvaarding van terugslae as leergeleenthede en die aanpassing van jou benadering dienooreenkomstig jou vermoë verbeter om positiwiteit te handhaaf, selfs onder druk. Deur hierdie 5 beginsels te omhels, selfbewustheid, positiewe selfgesprek, doelwitstelling, jouself met positiwiteit omring en veerkragtigheid en aanpasbaarheid, kan jy 'n positiewe houding ontwikkel wat jou geesteswelstand verbeter, jou verhoudings versterk en jou persoonlike en akademiese sukses ondersteun.